Die Bybelkoerant bied u vandag se nuus, gelees deur Eugene Pinaar. Vandag se nuus word oorheers deur die teregstelling van 'n omstrede rabbi in Jerusalem vroeg vanoggend. Die omstrede rabbi Jesus van Nasaret is vanoggend saam met 2 ander misdadigers op die heuwel Golgotha gekruisig. Dit bring 'n einde aan 'n lang en onverkwikkelike stryd tussen hom en die Joodse godsdienstleiers. Hoewel die priesterhoofde en skrifgeleerdes al lankal verontrus is oor Jesus se optrede, wou hulle nie die fees ontsuur met 'n hofgeding en 'n teregstelling nie. Sake is egter gister op die spits gedryf, toe een van Jesus se disippels, Judas Iskariot, na vore gekom het met 'n plan om hom in hegtenis te neem op 'n plek buite die openbare oog. Met Judas se hulp is Jesus gisteraand laat in Getsemane gevang, waar hy en sy disippels na die Paasfeesmaaltyd was. 'n Noodsitting van die Joodse Raad is in die middernagtelike ure belê. Hulle het Jesus aan godslastering skuldig bevind en hom die doodsvonnis opgelê. Daarna het hulle hom vroeg vanoggend na gouverneur Pilatus gestuur op 'n aanklag van hoogverraad. Nadat die gouverneur die saak ondersoek en ook koning Herodes geraadpleeg het, het hy die vonnis bekragtig. 'n Prominente regsgeleerde van die stad het sy misnoë teenoor die Bybelkoerant uitgespreek oor die wyse waarop Jesus se verhoor hanteer is. Die man, wat in hierdie stadium nie sy naam bekend gemaak wil hê nie, het gesê die hele verhoor is 'n klug. Hy sê dit is duidelik dat die Sanhedrin sake so hanteer het, dat die beskuldigde geen billike verhoor kon kry nie. Dit druis lynreg in teen die gees en die letter van die Joodse en Romeinse regspraak. Hy het op 'n hele aantal ongeruimthede tydens Jesus se verhoor gewys, waarvan die belangrikste is die skielike verandering in die klagstaat van godslastering na hoogverraad. Onsekerheid bestaan oor presies wat die misdaad is, waarvoor die rabbi Jesus van Nasaret vanoggend ter dood veroordeel is. Die aanvanklike klag teen hom voor die Joodse Raad was een van godslastering. Toe hy egter voor Pilatus verskyn, is die aanklag na hoogverraad verander. Om sake verder te kompliseer, het Pilatus Jesus op hierdie aanklag 3 maal onskuldig bevind. Desniettenstaande is Jesus tog vanoggend gekruisig met die misdaadboek aan sy kop vasgespijker wat lees: Jesus van Nasaret, die koning van die Jode. Intussen blyk dit dat die Joodse priesterhoofde in 'n dringende interdik by Pilatus beswaar gemaak het oor hierdie opskrif aan die kruis. Volgens hulle gee die opskrif nie die feite rondom Jesus se hofsaak korrek weer nie. Hulle wou dit verander hê na hy het gesê ek is die koning van die Jode. Harde woorde het glo geval toe hulle die gouverneur vanoggend oor die saak gaan spreek het. Pilatus het egter voet by stuk gehou en geweier om aan hulle versoek te voldoen. Ander ongeruimthede is die feit dat die hofsaak in die nag afgehandel is, dat geen geleentheid aan getuies vir die verdediging gegee is nie, dat die verskillende getuies se getuienis oor die sogenaamde misdaad nie ooreengestem het nie, en dat die doodsvonnis onmiddellik na die verhoor uitgespreek en voltrek is. Volgens die Joodse reg moet daar minstens 'n dag na die verhoor verloop voordat 'n doodsvonnis gevel mag word. En lesbes, die feit dat Pilatus toegelaat het dat Jesus gekruisig word, ten spyte daarvan dat hy self hom 3 maal gedurende die verhoor onskuldig bevind het. Jesus van Nasaret is om 9 uur vanoggend saam met 2 ander rowers gekruisig. U kan meer oor die verhoor en die teregstelling gaan lees in Matteus 26 en 27. Dit is die einde van vandag se nuus, aan u gebring deur die Bybelkoerant. Bly ingeskakel vir die redaksionele kommentaar deur Jaco Tom. Hier volg die redaksionele kommentaar, geskryf deur Jaco Tom. 'n Mens kan amper nie glo dat dinge so skeef kon loop met Jesus se verhoor nie. Van regspraak was daar immers geen sprake nie. Dit was van die begin tot die eind 'n bekookte hofsaak, waarvan die vonnis lank voordat dit begin het reeds gevel is. Die duiwel het daardie oggend waarskynlik sy hande in genoegdoening gevryf.
'n klinkende oorwinning vir die duisternis, of hoe? Nee, dan het ons sleg gelees wat die Bybel ons leer. Dit is wel so dat Jesus se verhoor 'n skreiende verkrachting van die reg was. Dit is so dat die duiwel die Jode gebruik het om die seun van God te vermoor. Maar dit is ook so dat God die hele tyd in beheer was. Jesus het self vir Pilatus gesê, "U sou geen gesag oor my gehad het, as dit nie van bo aan u gegee was nie." Dit staan in Johannes 19 vers 11. Jesus se sterwe was God se plan, nie die duiwel se nie. Hier was immers 'n ander hofsaak aan die gang waarin God die regter is en ons die skuldiges. Net ons is nie gestraf nie, Jesus is. En dit is die evangelie. U het geluister na 'n uittreksel uit die Bybelkoerant, geskryf deur Jaco Tom en voorgelees deur Eugene Pinaar. Die Bybelkoerant is uitgegee deur Human en Rousseau Uitgewers en is beskikbaar by jaco@bybelkoerant.co.za.